Hoe sê jy vat moes om? As jy wys, nee, ons ry net hier op. Niks spin nie, niks gly nie, niks. Nou kyk bietjie terug en hou jy net op die angle dan bump jy 'n bietjie. Maar kyk net hierso. Hy klip ja. Daar die hoekom hier. Jy kan dip uit al wat jy doen.
jy kan nie nou reverse en inklink terug. Passenger. Maar daar skop hy nou. So draai van dan. Ons moet jou maar 'n ligte trekkie gee. Ons trek hom maar voor ons iets afdraai. Nee, nog bietjie terug. Toe maar gee dan. Jou. Trek hom hier. Haai sy. Ja. Ek gaan nou om jou hak sit en jy sien, om die hak en om die brug. Right, as jy styf. Wow!
dit uithaal. Nou moet jy reguit gaan. Ja, so. Ja, jy sal nie nou krag kry. Wow, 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 wow. Okay, nou sal jy bietjie momentum moet vat. Nee, maar jy krap jou plastic. Dis heeltemal soos julle manne, ek weet nie. Maar ek het dit al, wie nou? Soek jy dit?